Ja. Was is voor lekker geweest? Wat was immer zijn laatste spa-treatment? Ja, bij Belfast. Wat was dat? Nee, Dulstroom. Dulstroom was die laatste. So dit was wel moe gedruk eindelijk? Oh, die water was nou so lekker, maar dat is my moe. En nou het ek so groot glas alcohol in. Dat ek gedaal is. Ek gooi om met die stoutie. Woep! Slaap hoor, wat? Ook was nou na op dan pouk over hom so. Dan bly vir 'n oomblik stil. Dit was ontdek. Nou, maar ek het jammer net so. Nee, ja, mamma se storie. Hier, maar hy vat hom dan laat. Hoe klink syne? Dis so. Gebel. My ander is fyn, ek hoor dit. Stoon! Stoon! Gerbe, kan jy nader staan, want jy is uit die foto uit. Stoon teen, ok, allemaal druk mooi in, Fanny se gesikkie. Okay. Wat doen ouma? Mooi in 'n rykie, mense! Wat gaan daai kant aan, oom? Go Sam, go Boet. Pa Nylon. Ja, hierdie is 'n Go. Moet jy in die regte volgorde raak as jy op wees? Ja. Nee. Nee. Ja. Nee. Ja, dan moet jy in die regte volgorde wees. Nee. Ja. Nee. Pa, go, go Boet. Moet jy net dit nie, maar dis die punt. Stop, meer pointe. Gaan doen. Ja, wat jy. Laat jy is klaar. Hierdie is 'n Go. Ja, kom. Ek het dan Trek. Sissie pluk sommer 5 op die slag. Sissie. Trek. Jy moet jou hande al in hê. Jou oog moet in wees. Ek gaan hom so hier net. Dit is nog krag. Kai. 5 4 3 2 1 go. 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 Sakkies almal. Go. Ja. Yes. Go, Jelle. Ah!
2, 1, go! Daniela. Wat sê dit nee, terug? Sy het video evidence. Ons het video evidence, sit hom terug. Sit hom terug. Ouma doen hom reg. Sit hom terug. Demand 'n video replay. Een mamma, een hoor. Go Oumi, go ma. Ek demand 'n video. Tot jy was stop want daar's 'n ekstra een so ouma se wen. Go, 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 go. Go, go, go. Kom. Mooi. Beweeg, kom. Dit is 'n night race hierdie. Oh!